Ons reis vandag deur Psalm 51 en die titel van hierdie Psalm vandag is O Heer, vergewe my. Ons lees vanuit Psalm 51 vers 1 tot 7. Vir die musiekleier 'n Psalm van Dawid, toe die profeet Nathan na hom gekom het, nadat hy by Betseba ingegaan het. Wees my genadig, o God, na u goedertierenheid, telg my oortredinge uit, na die grootheid van u barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde, want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor my. Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Wanneer ek hierdie psalm lees, raak ek bewus van die feit dat sonde nie net eensklaps gebeur nie, dat daar 'n reeks van gewetensbeginsels vermoor en verkrag agter jou lê, wanneer jy deur die Here in die persoon van Nathan aangespreek word oor veelvoudige oortredings waarvan bedrog en egbreek en moord die vernaamste is. Ek besef dat daar lang prosesse van misleiding en kompromie oor 'n lang periode plaasgevind het, voordat jy skielik een oggend wakker word en jy 'n man laat vermoor het en by sy vrou geslaap het. Hoe koelbloedig moet jy wees om een oggend net op te staan en te besluit om moord en egbreek te pleeg? Dit kan tog nie. Hoewel dit miskien nie vreemd is vir ons tyd en die tyd waarin ons leef om so iets te sien gebeur, was dit vir koning Dawid 'n groot en lang uitgerekte tyd van versoeking en temptasie van die duiwel, om hom uiteindelik te kry op 'n plek waar hy sy sondige gedagtes genoeg gepamperlang het en sy gewete genoeg verkrag het om uiteindelik in te gee vir die versoeking. Dit begin by een klein gedagte of 'n gesig van begeerte wat gevoer word met 'n leuen tot dit reusagtig groei en uiteindelik 'n daad van sonde word. Ons lees in Jakobus 1 vers 14 en 15. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Ons ken nie die volle prentjie soos dit in koning Dawid se lewe ontvou het nie. Maar uit wat ons kan aflei uit hierdie psalm, sien ons onmiddellike berou en verontmoediging van die openbaarmaking van sonde deur Nathan, die profeet. En anders as Saul, sy vorige koning, sy voorloper, was daar geen trots en selfregverdiging nie. Miskien is dit hierdie kwaliteit wat van Dawid die besonderse man na die hart van God gemaak het, wat God nogtans vergewe het. Hy kom egter nie ongeskonde daarvan af nie, omdat sonde altyd die vloek en dood met hom saambring. En daarom moes Dawid die pyn en die hartseer van sy dooie seun in sy arms beleef as uitkoms van sy sonde en ongehoorsaamheid. Dawid maak 'n opregte beroep op God se goedertierenheid. Hy bid: "Telg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid." Dit is sy gebed en sy versoek. Hierdie is 'n baie gevaarlike gebed om te bid, omdat die Here allerlei metodes kan gebruik om ons soms tot ware gebrokenheid en berou en insig van ons sonde te bring. Hoeveel mense moet soms deur diep ervarings van gebrokenheid gaan, soos kanker of hartomleidings, voordat hulle werklik aan die einde van hulle self kom. Dit is juist daar waar jy staan met jou rug teen die muur, wanneer alle mens uitgedinkte oplossings opgeraak het, waar jy totaal oorgegee het aan die Here in jou hulpeloosheid. Dit is juist hierdie plek van gebrokenheid wat jou genade geword het, waar jy broos genoeg geword het in jou hart en alles om jou stil genoeg geword het van die eie ek, waar jou ore oopgegaan het om die stem van die Here te hoor, soos hy met jou praat deur sy Heilige Gees. Ons hoor Dawid sê, voor die Here, want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor my.
Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in u oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore en in sonde het my moeder my ontvang. Het ons al die werklike impak van ons dade oorweeg en hoe dit ander geaffekteer en geraak het? Het ons al werklik die koste van ons selfsug bereken en hoe dit ander dalk baie seer gemaak het? Maar miskien is die belangrikste oorweging die besef dat ons dalk die risiko kon loop om ons verhouding met die Here te kon vernietig. Kom ons lees wat Hebreërs 10 vers 26 sê van opsetlike sonde weens die gebrek aan berou en vrees vir God. Hebreërs 10 26 tot 31. Want as ons opsetlik sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer vir die sondes meer oor nie, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en 'n vuurgloed wat die teestanders sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp het, sterf hy sonder ontferming op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy verdien wat die Seun van God vertrap het en die bloed van die testament waardeur hy geheilig is, onrein geag en die gees van genade gesmaad het. Want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Here. En weer, die Here sal sy volk oordeel. Vreeslik is dit om te val in die hande van die lewende God. Wanneer ons vandag na Dawids sonde kyk en hoe hy opreg voor die Here op sy knie neergeval het, mag ek en jy ook vandag kom net soos ons is en ons sonde voor hom bely in diep en opregte ootmoed en net een begeerte hê, dat Jesus my sal vergewe en my sal verlos van my sonde. Al wat jy vandag moet bid is, Here, U ken my sonde. Daar is niks wat ek vir U kan wegsteek nie. Asseblief, Here, vergewe my. Tot de volgende keer. Shalom. Die wijn en die brood wat ek nou neem, is 'n teken van vergifnis en van seën. Al die liefde binne my, kom en borrel in my vry, en die oorsaak is die Gees wat in O Heer, vergeef
vir my. O Heer, kom maak my vry van die sonde las. O kom na my om dit skoon te was. Want ek wou weer vlekloos voor u staan. Vergeef my, o Heer, kom maak my vry van die sonde las. O kom na my om dit skoon te was. Vergeef my, o Heer, vergeef my, o Heer, kom maak my vry. Skoon te was, want ek wou weer vlekloos voor u staan.